Ons is besig met hierdie nuwe tema oor hoop. Nog 'n voorbeeld van 'n reuse deur wat God vir sy volk oopgemaak het en wat nog altyd my geloof versterk het. Dit gee vir my eintlik 'n soort vreemde vrede, ek wil amper sê 'n diepe berusting en 'n bewondering vir God. Was daardie keer toe hy vir die Israeliete daar by die Rietsee, toe alles totaal onmoontlik gelyk het, 'n nuwe moontlikheid geskep het. En dit is nie vir my moeilik om dit te glo nie, want ek kry hierdie stukkie van Israel se geskiedenis waar dit in verskeie psalms besing word en dit het deel uitgemaak van die geloofskat van die Nuwe Testament. Lukas skryf daaroor in Handelinge 7 vers 35 en 36. Nou een ding waaroor mense baie wonder is, hoeveel Israeliete het uit Egipte gevlug? Die Bybel sê nie vir ons presies hoeveel nie, maar daar was baie. In Exodus 1 lees ons daar in vers 6, met verloop van tyd het Josef en al sy broers daardie hele geslag gesterwe. En dan sê vers 7, die Israeliete was vrugbaar en het vermeerder. Hulle het baie geword, so baie dat die land vol was van hulle. En toe 'n nuwe koning wat nie van Josef geweet het nie oor Egipte begin heers, het hy vir sy volk gesê, besef julle dat die Israeliete nou meer en sterker is as ons. So dit gee ons al klare idee dat hulle 'n groot volk was. Nou kort na die uittog lees ons in Numeri 1 van 'n volkstelling. En daar lees ons dat daar meer as 600.000 weerbare manne was. Sommige verklaarders reken dat die Israeliete toe tussen 2 en 2,4 miljoen mense was. Onthou, hulle was omtrent 430 jaar in Egipte. Maar om terug te kom by die wonderwerk wat God daar by die see gedoen het, skryf die psalmdigter in Psalm 66 vers 5 tot 7, kom, hoor wat God gedoen het, kom hoor van sy magtige dade onder die mense. Hy het die see in droë land verander. Sy volk het droogvoets deur die rivier getrek. Toe het ons gejubel oor hom wat ewig heers deur sy mag. Die psalmdigter verwys na die wonder by die Rietsee en die tweede wonder toe God vir Joshua hulle deur die Jordaanrivier laat trek het. Maar kom ek lees net gou saam met jou in Exodus 14, hoe God hierdie nuwe moontlikheid laat gebeur het. Vers 19. Die engel van God, wat altyd voor die Israeliete uitbeweeg het terwyl hulle getrek het nou agter hulle plek ingeneem. Ook die wolkkolom wat voor hulle was, het agter hulle ingeskuif tussen die Egiptenaars en die Israeliete. Aan die Egiptiese kant was die wolk donker en aan die Israelitiese kant het dit die nag verlig. Die hele nag deur het die twee groepe nie nader aan mekaar gekom nie. Moses het sy hand oor die see uitgesteek en die Here het daar die hele nag die water met 'n sterk oostewind weggedryf, sodat die water oopgekloof en die see daar droog gelê is. Die Israeliete het op droë grond deur die see gegaan en die water het weerskante van hulle soos 'n muur gestaan. Dis aangrypend en om te besef, ons ken en dien nog steeds die God van nuwe moontlikhede, hierdie God. En miskien maak hy nie vir jou 'n see oop nie, maar hy is nog steeds die liefdevolle hemelse Vader, wat elke dag vir jou nuwe moontlikhede kan en wil skep. Kom ons vertrou hom daarvoor. Kom ons bid saam. Here, ek het U so verskriklik lief. Dankie dat U my eerste lief gehad het. En dankie dat ek kan weet, selfs in die donkerste, moeilikste, onmoontlikste tye, hoef ek nie te twyfel nie, en hoef ek nie te vrees nie, want U is die God van nuwe moontlikhede. U is die God wat nog steeds wonders doen. Wees met ons ook in hierdie tye wanneer dit soms vir ons voel, daar staan 'n onmoontlike toedeur voor ons. Dankie dat ons kan weet, niks is vir U onmoontlik nie. Ons prys U heilige naam. Amen.